Ek is Reina, ek is 32, ek kom van Primrose af en ek is stainless-steel lang product specialist. My naam is Karl, ek is 29, van Boksburg af en ek is CNC machinist. Voor Karl was ek in 'n 10 jaar huwelik waar ek met dieselfde man was vir 16 jaar. Maar ons was nie seksueel compatible nie. Ja, dit nou nie so lekker gewerk nie. My sekslewe voordat ek Reina ontmoet het was redelijk actief. 77 verschillende vrouwen in de afgelopen 29 jaar. Dus so ja, baie adventurous. Ons seksleven is amazing. Maar ik denk dat omdat ons vandaag een af mekaar vertel het wat ons wou gehoor het. En ons leer wat ons van haar, ek denk ek het 'n paar dinge reg gekry met hom wat... Ja. Sy is die eerste vrou uit almal uit wat my eintlik maak kom het van 'n BJ. Maar ek het ook veroorsaak dat sy bietjie ejaculate. Squirt. So verskriklike woord, maar ja, dit is, die beide goed is altyd constant nat. Yeah, that's what makes my beard look so good. Excuse jylle, dit was bietjie baie kras. Toe ek sy maar die eerste keer ontmoet, toe praat ek met haar oor ons sekslewe. Dis maar wat het is. Ek het haar sommer reg het gesê, ja, het my gisteraand gepiets en gechow. Al wat my ma gesê het, is my net nie merke los nie. Sek jy maar blou merkie elke nou, dan is okay, mama beer. Dis okay. Ek sal heel dag, ek het vond seker ons nie seksmarathon hier, hele naweek nie. Twee monsters en een baie plas, en dan skiet ons om. Dan ek wat jy sê, en ek gaan dit later uitdoets. Seks is lekker. It's a feeling.